Welkom by ons video oor die opname van kredietnotas in die krediteure afslagjoernaal. Hierdie proses is van kritieke belang vir die akkurate aanpassing van 'n besigheid se laste wanneer goedere terugbesorg word of toelaas deur verskaffers toegestaan word. 'n Kredietnota word uitgereik wanneer 'n besigheid goedere aan 'n verskaffer terugstuur of 'n afslag ontvang. Hierdie transaksie word in die krediteure voorsieningsjoernaal aangeteken, wat die bedrag wat aan die verskaffer verskuldig is, verminder. Debitering van die krediteur se rekening weerspieël die vermindering in laste. Die korrekte opname van kredietnotas verseker dat 'n besigheid se laste akkuraat in die rekeningkundige rekords aangepas word. Dankie dat u hierdie belangrike rekeningkundige proses dopgehou en verstaan het.